Maatjies. Vandag is dag 13 maatjies van ons ligsaadjies se adventkalender. Is julle gereed met julle pakkie? Het julle hom klaar? Daar sy, kom ons maak hom oop. Wat mag hierdie dalk wees? Julle, kom ons kyk alles wat hierin is. 'n Kroon en bietjie versierings. Wat is hierdie? Ons gaan nou vertel wat is hierdie. So vandag se lesie gaan oor Jesus is koning. Kom ons lees vandag se Bybelvers. Openbaring 19 vers 16. Op sy kleed en op sy heup staan daar geskryf: Koning van konings en Here van here. Wat beteken dit, maatjies? Dit beteken Jesus is die koning van alle konings. Alle konings, alle leiers wat daar buite is. Hy is die koning van die konings. So, Jesus is ons pa en hy is die koning. So wat maak dit my en jou? 'n Prinses en 'n prins. Omdat ons Jesus se kinders is, maak dit ons sy prinses en sy prins. So, jy moet onthou, hy is die koning van die heelal en hy het gevoel daar moet iemand soos jy wees. Jy's 'n klein prins en 'n prinses. So vandag se geskenkie is die kroon, die versierings, die rek om in jou kroon te sit sodat hy op jou kop kan bly. So nou moet jy jou kroon gaan versier. Daar sy, gaan maak jou kroon uniek, net soos wat jy is. En dan het ons so geel papiertjie gekry. Wat is dit, Tannie Chanel? Ooh, dis 'n groot verrassing. Dit is 'n spesiale kaartjie wat mamma of pappa gaan gebruik om enigiets op te skryf wat hulle wil. Voorbeeld is, jy hoef nie vanaand skottelgoed te was nie. Ooh, jy. Of ons kan vanaand movie night. Maar dit kan enige iets wees wat mamma of pappa besluit. So, wat het mamma en pappa op jou kaartjie geskryf? Onthou, Jesus is die koning van alle konings en hy het ons baie lief, né? Gaan sit jou kroontjie op en dan sal jy dit altyd onthou. Hulle moet 'n lekker dag verder hê en gaan versier daai kroon. Bye!